Nou het Yeshua ons kom leer wat dit is om 'n disipel te wees. Dis nederige liefde, onbaatsigtelike liefde. Jy kan nie lief hê as jy nie bereid is om jouself te offer. En dit is die les. Liefde soos hierdie. Wees onbaatsigtig lief, nederig in die mees nederige, eenvoudige noodsaaklikheid van die lewe. Dis 'n oproep van Yeshua aan sy volgelinge, aan sy bruid. Yeshua sê, as ek julle koning is, as ek julle voete kom was, kan julle julleself nie ook verootmoedig nie en mekaar se voete was nie? Kan jy nie self ontslaa raak van daai hebsug in jouself nie? Jy sê jy word wie gewas te word nie. Wat as ek en jy hierdie Pesach begin sê, Yeshua, ek wil regtig 'n ontmoeting met U hê. Ek wil regtig aan die tafel kom sit. Kom deurgrond my hart, kom mold my hart. As daar enige hebsug, selfgesentreerdheid, hoogmoed in my is, kom was my. Kom was my skoon asseblief.